Goeiemôre almal. Ek het beloof ek sal vir ons 'n padpien doen in plek van ons donderdagoggend ontmoeting as gevolg van NAMPO, en ons almal het die gewaarwording gedurende NAMPO dat dinge tot stilstand kom, veral in die dorp, maar dat dit baie besig is in ons omgewing. En gister het ek en Johan besluit ons gaan uit eet in Klerksdorp. Ons is 48 jaar getroud, deur die genade van die Here is so 'n wonderlike mylpaal. En ons het 2 ure tot in Klerksdorp gery van Botawil af. So net om julle 'n idee te gee, en dis verseker nie 'n goeie tyd om op die pad te wees gedurende hierdie besige tyd nie. Ek het 'n baie bekende woord vir oggend, maar ek voel tog dat die Here ons wil bemoedig en dat daar mense is wat hierdie woord, wat baie bekend is, nodig het in hulle situasie waar hulle op hierdie oomblik is. Ons word baie keer so oorweldig deur omstandighede en veral deur dinge wat vir ons moeilik is, of dit hartseer is, of dit swaar kry is, of dit bedrukheid is. Dit veroorsaak dat ons fokus op ons probleme en dat ons sukkel, want ons word letterlik afgetrek daardeur en ons word bedruk daardeur. Ons almal ken daai gevoel. Hierdie bekende gedeelte waar Jesus kom in Matteus 11 en waar hy in vers 28 sê, hy nooi ons uit, hy sê, "Come unto me, all you that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you, and learn from me, for I am meek and lowly in heart, and you shall find rest unto your souls. For my yoke is easy, and my burden is light." Dis so interessant dat Jesus spesifiek praat van ons sielsdimensie. Want dit is waar die geveg is, dit is waar ons hierdie las dra, dat ons gedagtes nie kan gevangene neem nie, maar dat dit wat in ons gedagtes aangaan, gedurig 'n geveg is, wat al hierdie gesprekke in ons kop aan die gang sit, en wat ons al meer en meer net wegtrek van die Here en van sy woord. So, wanneer ons kyk na hierdie Matteus 11, hierdie is nie 'n plek van godsdienst nie, hierdie is nie iets wat sommer net mooi woorde is nie, hierdie is 'n praktiese ding, wat die Here kom en sê, wanneer ons ontmoedig is, wanneer ons moeg is, wanneer ons bedruk is, wanneer ons benoud is, hy sê, almal van julle, kom na my toe, nie seker is nie. En dit is so interessant as ons hier kyk, ons moet verstaan, die Here kyk nie na of ons kwalifiseer of nie. Hy kom en hy sê almal, dit met daai almal, as ons daarna kyk in die Hebreëus, is dit baie interessant. Dit sê, whatsoever and whosoever. Dit maak nie saak wat jou probleem is nie, dit maak nie saak waar jy is nie, dit maak nie saak wie jy is nie. God word nie aangetrek deur ons krag nie. God word aangetrek juis deur daai swakheid, die tye wat ons dit nie kan maak nie, die tye wat ek en jy nie beheer het, veral oor ons sielsdimensie en oor ons situasie nie. Hy word getrek na ons toe, wanneer ons bedruk is, wanneer ons neergedruk word deur probleme. En hy wag nie vir ons om in perfektheid na hom toe te kom nie. Hy wag nie tot ons nou eers gedeel het met ons probleme en nou gaan ons na hom toe nie. Ons perfektheid is nie wat hy soek nie, hy soek ons oorgawe, om te kom in daai situasie en absoluut oor te gee vir hom. Nou ek en jy het al baie boodskappe geluister oor wat 'n juk is. Ons weet, dit is letterlik 2 osse wat ingespan word, en daar is altyd 'n leieros, die sterk ene. So, die 2 word saam in een krag ingetrek. En dit is presies wat hier gebeur. Wanneer ek en jy nie krag het nie, wanneer ons swak is, wanneer ons te neergedruk is, word ons in Jesus se juk ingetrek. En wat beteken dit? Ons word aan sy krag verbind. En dit beteken dat die woord hier is vir my eintlik so wonderlik, want dit is dieselfde woord as 'n weegskaal. So,
Ons las word gedeel deur Jesus se krag, deur sy oorwinning, deur sy teenwoordigheid. Hy kom en hy kom deel daai las. Hy vat nie die las weg nie. Dis nie 'n plek waar hy kom en hy neem ons las weg nie. Maar hy kom en hy kom deel in ons probleme. En skielik is daai gewig die helfte wat dit was. So nou is dit in perfekte balans met Jesus se krag. En daar is niks wat Jesus kan neertrek of neerdruk nie, want hy het alles reeds oorwin, hy is die oorwinnaar. So hierdie juk, wanneer hy kom en sê neem my juk, dan tel dit ons op, dat ons probleme deur hom gedeel word, en dat dit ons nie meer kan aftrek nie, maar dat dit ons nou optrek na sy krag toe. En dit is vir my so wonderlik om te weet, dit is die rus wat hy ons gee, is daai plek wat hy alles op Golgotha oorwin het, wat hy die dood oorwin het. Dit is daai opstandingskrag, dit is daai plek waar hy sy eerste vrug opgestaan het, waar hy ons intrek. So, hierdie is nie nou skielik die afwesigheid van ons probleme nie. Dit is die teenwoordigheid van Jesus in ons probleme. En skielik is ons probleme heeltemal 'n ander konteks as wat dit was voor die tyd, want ons perspektief verander. En waar dit vir ons hopeloos gelyk het, is dit nou hoopvol, want Jesus is die een wat sê in Romeine 8 vers 28, alles in julle lewe, as julle dit na my toe bring, gaan ek dit ten goeie laat meewerk. Wat 'n wonderlike belofte is dit nie. Hy kom nie net in as ons helper nie, maar hy kom in as ons verlosser ook, die een wat alles klaar oorwin het. En hy is die een wat dan kom en in hierdie plek van probleme, die hartseer, die aanvalle wat ons het, kom staan hy as die een wat dit alles oorwin het. En nou het ons 'n plek van hoop, 'n plek waar ons weet dat alles gaan ten goeie meewerk, want dit is wie hy is en dit is wat sy woord sê. En hierdie probleme van ons is nou nie meer probleme wat ons aftrek nie, maar die genade en die liefde van Jesus kom nou hierin en dit tel ons op. En wat so wonderlik daar is ons voel die rus van God, daar is shalom vrede, dat alles heel is, alles is reg. Ons weet dit is die einde hiervan. Hy gaan kom en hy gaan alles ten goeie vir ons laat meewerk. Maar wat so wonderlik hier is van hierdie and my burden is light. Een van die woorde is elono, wat hier gebruik word vir light. En dit beteken to push as a wind. En wat beteken dit? Dit beteken dat die wind van die Heilige Gees daar is, om letterlik hierdie goed te verdryf, om letterlik 'n krag in te bring daar, wat nie ons krag is nie. En ons weet, as ons kyk na die wind van die Heilige Gees, dan kyk ons na Genesis 1, waar goed absoluut chaos was, en wanneer die Heilige Gees in beweeg het, dan het hy vaardig geraak, sy wind het begin waai, en alles het in 'n perfekte orde van God verander. En dit is waaroor die hele Genesis 1 gaan. En ek en jy het van tyd tot tyd plekke in ons lewe waar daar chaos inkom, waar goed die mekaar raak, waar ons nie raad het nie, waar ons voel die goed is te veel van ons. Gee oor vir die Here. Hy wil hê ons moet dit oorgee na hom toe. Ons moet nie dit uitsorteer voor ons na hom toe gaan nie. Hy wil kom en hy wil daarin kom en hy wil sy krag, sy verlossing, sy oplossing van die probleme wil hy daarin bring. Hy wil kom en hy wil hy perfekte balans bring, dat ons nie afgetrek word meer daarmee nie, maar dat ons opgetrek word om in God se balans, in Jesus se balans, sy perfekte wil daarin te gaan. En dan kom hierdie plek, dat wanneer ons probleme het, wanneer ons deur moeilike tye gaan, dan is dit nie goed wat ons
aftrek en vernietig nie, maar dis goed wat ons leer, wat ons vorm, wat ons opbou. En dan verander hierdie situasie, wat baie keer die vyand wil gebruik, om ons te vernietig, verander dan in 'n plek waar ons groei in geloof en in kapasiteit, en waar Jesus al meer in ons word en ons al minder word. Kom ek en jy, kyk met nuwe oë na hierdie plekke wat ons sukkel om opgelos te kry, wat ons sukkel om lig te sien, en kom ons gee dit oor vir die Here, want hy is die een wat hier wil inkom, en hy is die een wat sy juk op ons skouers wil sit, sodat ons saam met hom kan loop, en dat hierdie pad wat ons met hom loop, wat hy vir ons gemaak het, die weg, die waarheid en die lewe, 'n realiteit in ons lewe sal wees. Here Jesus, as ons na U kyk, dan besef ons, alles wat ons nodig het, is in U opgesluit, en ons wil vir U sê, baie, baie dankie, dat U oorwinning vir ons elke dag tot ons beskikking is, en ons wil net vandag kom in totale oorgawe, en sê dankie dat U die een is, wat ons nie net verlos het nie, maar wat ons elke dag help, met hierdie pad wat ons moet stap. Amen.